Goedemorgen, dankie vir die geleentheid. Het is altijd de eer om met allemaal te gesels, om hierdie platform te hê. So dankie vir Sakeliga en vir Kragdag. Vandaag is het interessant, want ek dink baie mense het altyd vrae oor weelig. Ons het hierdie probleme, ons weet nie rarig wat aangaan nie. Ons oumas het nie altyd ons die beste raad gegeen, het maak die vensters oop of maak die speels toe, want weelig gaan weer kaats. Ons is nie altyd rarig verstaan nie. En die rede is dat ons nie goed geleerd is op weelig beskerming nie. Ek kan self praat, ek is uit die universiteit uit en ek het niks, absoluut geen ervaring of enigszins een vak gehad oor weelig beskerming nie. So dit was vir my lekker om te kon leer en dan nou vandag met julle te kan deel hoe dit werk, wat gaan eindelijk aan en dan net met julle tenminste concepte los wat jy kan huis toe vat. Die belangrikste om te verstaan altyd is hoe weerlig ontstaan. Wat is die eindelijke proces? Dan gaan ons gesels bykie oor skade en statistieke. Ons gaan gesels oor die risikoanalyse, want een van die probleme wat ons sien in die mark is dat enige vertel jou hierdie arrester en hierdie boksie, dit gaan nou als uitsort. En daar is een hele proces wat mens moet volg om te verstaan wat is jou risiko eindelijk en hoe kan jy dit mitigeer. Gaf julle aan die einde een demonstratie wijs van een nieuwe app wat geontwerp is vir die SABS standaard wat gepubliseer is. Dan gaan ons praat oor wat die weerlig beskermingssysteem is en dan vir jou een paar voorskouwe of snippets van die nieuwe SANS-kodes wijs. So die eerste ding om te verstaan, as weerlig, of hoe weerlig ontstaan is, is een dag soos vandag wat warm is, dan het jy al hierdie hitte wat afkom op die aarde, en dan het ons hierdie samensweeping van stof, molekules op in die aarde, weg van die aarde af, op in die lucht. Wanneer dit natuurlijk hoog boe in die lucht kom, dan verkoel dit, dan condenseer dit, dan begin jy die waterdruppels of wolke vorm. In die wolk self is het amper soos een Sharks and Bulls kram waar hierdie molekules worstel met mekaar. Jy kan sien daar in die diagram, hierdie molekules beweeg rond en dan weet ons wanneer molekules of wanneer het liefst die massas te mekaar wrijving het, dan wek ons statische elektriciteit op. En so laai hierdie generator, so te sê, homself. So hy is bezig om al hierdie wrijving te hê binnen in hierdie wolk en hy is een statische generator dit opbou en opbou en opbou. Binnen in die wolk sal jy sien dat die onderkant van die wolk is die elektrones gaan sit op die onderkant van die wolk en die protones, die positieve ione bo. Aarde is gewoonlik een neutrale belade stuk, so jy kan sien as positief en negatief, maar sodra hierdie negatieve wolk nou laar en laar, gewoonlik by cumulonimbus wolke, sodra hy laar kom en begin, onthou jy as jy magnete te mekaar druk waar die selle polariteit het, dan druk jy mekaar weg. So wat nou gebeur in die oomblik is, hy stoot al die negatieve elektrone weg van die area onder die wolk af, as gevolg van die belading, en dan trek hy al die positiefs na hom toe, onder homself. Nou het ons hierdie twee ander polariteit magnete wat mekaar aantrek. En hoe sterker die statische elektriciteit opbou is, hoe sterker word die elektrische veld, totdat ons op een punt kan kom waar ons die insulasie van lig kan afbreek. In die proces van weerlig kom die eerste weerligslag van die wolk af ondertoe, genaamd de cloud to ground strike. Hy begin afbeweeg en jy het al gesien, weerlig is nooit in een reguit lijn nie. Want wat gebeur is, hy breek een deel van die lucht af en nou is hy een stap gevat en dan waar ook al die sterkste aantrekking is in die oomblik, dan beweeg hy soon toe. En dis ook om jy sal sien, weerlig het altyd soeke kraak is as hy afkom. Het hang af van hoe hierdie aantrekking is. Hoe nader aan die aarde kom, tot op die laaste oomblik, so 50 meter boor die aarde, sal die natuurlijke elemente soos een toring, een windmele, een huis, hy sal dan hierdie protone van die aarde af opstoot en hy sal uitreik na hierdie weerligstraal wat afkom. En die idee daar is, as jy dink, vat een magneet en jy het paperclips, hierdie staal paperclips, en jy bring die magneet nader en nader, so as jy net voor jou aan hom raak, spring die paperclip self op, is die cel idee, so ons het hierdie natuurlijke uitreiking om die connectie te maak. Sodra as die connectie het ons eindelijk maar een groot dik kabel, wat dan die energie uit die wolk uit ontlaai, en dis wanneer ons dan een weerligslag het. Hier kan jy net in een video formaat die concept sien, die positief, in die geval kom op dier die natuurlijke reinforcing staal, wat ook al het mag wees, sit boe, soos hy afkom, maak jy twee connectie en jy het die ontlading. Hier kan jy in een voorbeeld sien van een wassen grasdak.
die Paul wat ons ken so goed, die Paul moet dieselfde ding doen, so hy moet een sterk aardsysteem hê, om die protone op te vang. Dan vat hy die protone, hy geleide teen een geleidende geleier, soos hierdie weerligmas, tot boe, nou is hy hoër as die object wat hy beskerm, en soos die andere kant, jy kan sien, een slechter aarde gaan hê, dan gaan jy sien, dat die interconnectie gaan naar die sterker punt toe gaan. In die geval, het ons twee baie swak aardes gehad, en die weerlig het direct op die gras getref, waar die oogiestraat is, want die oogiestraat het ook die paperclip wat sê, slaan my, weet, ek sien jou, ek wil ook met jou ontmoet. Hier kan jy het in hoë spoed sien, kom allemaal af, beklei vir mekaar, tot een gewen het, en in weerlig is daar gelukkig net een wenner, en dan kan jy sien hoe begin die energie ontlaai, vandat hy die connectie gemaakt het. Wees jou paar goed wat weerlig kan doen, vooral in son, want ek denk vandag is interessant by krachtdag, want ons praat oor son baie, kyk hoe slaan hy panele, smelt hy glas, brand hy hele sonstelsel af, en jy kan denk die skade wat jy daar het, is in die der duisende en miljoene rande, hier kan jy sien, kleiner goed soos communicatiekabels, kaarte binnen in inverters, hekmotors, daar binnen in induktore, so jy sien al hierdie goed, so wat interessant is, wat ek vandag vir julle ook wil los, is dat weerlig het, twee effecte, een is die directe slag en dan een is die effect van een slag in die nabije area en hoe gaan dit dan ons affecteer. Ons kyk na statistieke van die versekeraars, hierdie is in Duitsland gedoen, wat interessant is om te verstaan, Duitsland het 10 keer minder weerlig as Suid-Afrika, so nou kan jy nog steeds sien hoe indrukwekkend is hierdie statistiek om te sien dat as daar skade was op een sonstelsel, is het derde van die een versekeraar oor een 10 jaar periode toegeken aan weerlig, en van die ander versekeraar 32%, so dit is regtige probleem, nou my dink, in 10 jaar, as ons Sanlams en hierdie manne begin hulle statistieke bekendstel, hoe groot gaan die waarde wees. Ek het gepraat van, ons moet verstaan dat daar is weerlig wat my direct kan slaan, en jy kan dit sien in die eerste slag, maar dan is daar ook iets om my, so as weerlig in 'n 2 km radius slaan, as 'n duimreel, dan het jy die effect van magnetiese koppeling, jy onthou dat as stroom vloei, vloei in die richting, en dan wek hy 'n positieve magneetveld op, so selfs 'n slag 2 km weg, gaan 'n sterk genoeg magneetveld opwek, so dat hy koppel met sensitieve elektronika, motors, inverters, as 'n voorbeeld. Ook om te verstaan is dat jy is nie net op jou eie nie, jy is gekoppel aan 'n netwerk, so jy mag dalk direct geslaan word op jou plant, jou meele, wat ook al het mag wees, in jou area, maar jy het ook een groot probleem dat selfs slaaf van op die oorhoofse lyne wat etlike kilometers natuurlik hardloop, gaan jy ook affekteer. Die directe slag ken allemaal goed, dis mechaniese destructie, dis vuur, ons verstaan dit en ons gaan daar gesels, maar die vraag wat altyd opkom is, hoe kan die slag dan, hoe maak hy my elektronika stik en hoe gebeur dit? So as jy een bykie onthou, Ohmse wet sê dat as ek een stroom het dier een weerstand, dan het ek een spanning, so het ek een 100 kiloampere weerligslag, my beaardingsstelsel is 1 ohm, en in die oomblik, wanneer weerlig slaan, 100 kiloampere maal 1 ohm, geef my 100 kilovolt, en dit is dan in die aarde. So al my aardsysteme wat dan aan hierdie ding vast is, het oomblik tydig 100.000 volt wat op hom is. Nou vir toerusting wat nie een ander potentiaal het nie, soos een pijp of enige staal concept of staal structuur, hy gaan dit nie verstaan nie, dit gaan vir hom niks wees nie, maar as jy kyk na jou elektronika, bijvoorbeeld soos in die geval die rekenaar, nou sit jy met die 3 drade, lewendig neutraal, 230 volt en recht langsom 100.000 volt. Wat nou gebeur is, ons het een warm dag koue bier situasie, en dit is so, ek denk vandag by die biertuin gaan dit ook so wees, as jy bier neersit, oombliktydig sien jy dat jy kondensasie in die buitenkant van die bier het, want daar is 'n groot delta tussen die temperatuur in die bier. Maar aan die ander kant as jy dink, wat gebeur as jy 'n glas rooi wijn by kamer en temperatuur neersit, dan sien jy niks gebeur nie. So die selle hierso, die woord is genaamd equipotential bonding, so baie groot woord, ek het gaan soek vir die Afrikaanse verklaring, en dis een tongknoper. Maar wat gebeur is, hier is te veel spanningsverskil,
en dan het jy aching, dan het jy die, die komponente wat seer kry, want dit is soos die bier en warm dag wat die uitreiling het. So ons moet verseker in die oomblik wat weerlig slaan, dat ons als op die selle potentiaal kry, sodat ons dan die elektronika kan beskerm. Om te verstaan, eerstens, wat moet ek doen? Dit is die eerste vraag. Iets het gebeur, as sesor het uitgekom, hierdie ou het vir my raad gegee, hierdie ou ken dit, hy sê slaan penne, hierdie een sê, weet, sit nog een surgerist erby, of een beter een. Die belangrikste ding om eerst te doen, is om die risiko te gaan kwalificeer, en te sien, waar of wat is my risiko? Nou die formule sê dat die risiko is, drie dele wat om elkaar gaan gemaal word. Een is die weerlig sla, hoeveel weerlig sla is in area. Tweede is die probability, so hoe waarskynlik is dit. En dan die derde deel is die verlies. Is die verlies dan eintlik belangrik of nie? Hier kan jy sien twee weerligkaarte van die land, baie ou data aan die linkerkant en nuwe data aan die regterkant. En die boodskap hier is dat ek byvoorbeeld bly in Irini. Die weerligdata wat ons eintlik ken, wat goed gepubliseerd is, sê dat ek het 7.4 weerligsla van die wolk tot op die aarde in 'n kwadraatkilometer per jaar. Die eintlike realiteit is dat ek al op 11.2 sit. En in 'n eenvoudige konsep wil ek vir almal vandag net dit by julle los, dat weerlig is elke jaar meer, vir verskeie redes die grootste is, maar die klimaat, met ander woorde die global warming konsep, maar ons het meer en meer weerlig, ons sien dit elke jaar en ons moet iets daaromtrent doen. Daarmee gesaam het ons ook die probleem dat ons word meer elektroniese kliënte, ons het meer TV's, ons het dit in die ouder tyd gehad, ons het smart pompstelsels, so nou raak ons elektronika is meer sensitief, ons weerlig raak meer en ons gaan iets daaromtrent moet doen. So ons begin met die concept en sê, wat sy risiko's het ek? Is dit fear? Is dit dat ek die potentiaal het om een mens te verloor? Ons sien van jaar in Suid-Afrika, verloor is so 200 mense per jaar as volg van weerlig, en oor die 1000 sit met groot effecte, soos barotrauma, verloor gehoor, gevoel en sovoorts. So ons moet eerst verstaan, wat is my risiko? Dan gaan ons sê, ok, ek kan dalk die risiko mitigeer, want ek het vuur gesien, dan kan ek vuur dalk doen met 'n brandblusser. Ek kan die vuur ook mitigeer, soos byvoorbeeld 'n grasdak, en dan sit ek weerligbeskerming op. En as ek dan ook 'n risiko sien van elektronika, kan ek dan 'n surgerist erop sit. Die konsep is dat ons sê, weerligse risikoanalise moet nie wees om weerligsisteme te verkoop nie. Ons moet die risiko self verstaan, byvoorbeeld, as ek sien soos vandag, hier loop duisende mense rond, en hier kom weerlig. Dit gaan ons nie help om maste te hê, oral op kragtig se terrein nie. Wat gaan help is, verwyder almal van die risikoarea af. En dis die konsep wat ons probeer los, om te sê, ons moet die risikoanalise verstaan. So dat ons vanaf die analise klaar is, sal ons nou sê, ons het sekere mitigasiemetodes nodig. Vandag is belangrik om by jou te los, dat 'n weerlig beskermingssysteem is tweedelig. Die eerste deel is die externe weerligbeskerming en die tweede deel is die intern. En ek is vir my baie belangrik om dit net te verduidelik dat hierdie twee dele het al twee 'n baie kritiese funksie. Die externe weerligbeskerming is daar, ek gaan terugkom na die toe, die externe weerligbeskerming is daar om die strukturele en of vier risiko's te mitigeer. En niks anders nie. Ek raak so frustreerd as ek sien dat iemand het 'n claim ingesit, hy het 'n pompstasie verloor en as ek weer sien, dan het die assessor of die broker geskryf en gesê, sit 'n mas op. Dit gaan jou niks help nie. Jou risiko was die elektronika, dan moet jy dit adresseer. So die externe weerligbeskerming, sê ek vandag vir julle baie mooi, val die mitigasie doen vir strukturele skade en vir vuur. Die interne, en dit lyk so bietjie soos 'n biologie skets, maar die interne weerligbeskerming is daar om al die elektronika of dit wat binne-in iets is, binne-in 'n boks, binne-in 'n huis, die elektronika te beskerm. En die biologie skets is sulks om te sê dat wanneer ek in 'n area in beweeg, so kom ons sê hierdie is buite, nou gaan ek in my huis in. Sodra ek in 'n nuwe sone ingaan, binne in 'n ander area ingaan, moet ek daar, die woord wat gebruik as bonding, moet ek daar 'n fisiese koneksie maak.
Als dit een pijp is, kan ik een fysische aard of een fysische kabel trekken. Maar als dit dan een kabel is, soos een DC-kabel, een telecommunicatiekabel, dan moet ik een surge protection of een stievingsafleier gebruiken. En om daarin te zitten, zodat ik die connectie kan maken wanneer ons die warm dag, koude bier scenario het, wanneer weer lig slaan. Hier kan ons het sien in die in een skets van een typische krachtdiagram. Hier het ons toevoer, ons het telecommunicatiekabels, ons het ook die oude DSTV-lijnen, waterpijpen. En je ziet dat al die delen van hierdie is vastgemaakt aan die aard connectie of die earth bar. Die shielding van die kabels wordt vastgemaakt, ons ken dit. Maar nou wat ons doen is ons laat oop gewoonlik en ons sit nie een connectie tussen die twee vast nie. En dis waar ons surge arresters gebruik of stievingsafleiers. En het is belangrijk om te verstaan dat een stievingsafleier is nie daar om net iets te beskerm nie. Hy is daar om die potentiaal gelijk te maak, zodat ons nie die geval het van elektronische skade nie. En hier kan ek gaan terug nou na die Faraday cage. Ek dink allemaal het al van die concept gehoor. Ek kan vinnig 'n vraag stel en sê, as jy in jou kar bestuur, hoekom is jy veilig in 'n kar wanneer weer lig slaan? En ek dink een van die maklikste ding wat ons allemaal dink is, dis die rubber tires, hou my geïsoleer van die grond af, en dis nie waar nie. So jy moet nou dink, die weerlig het nou net van omtrent 1,5 kilometer af, deur lig beweeg. Al die pad af, teen een spoed wat verskriklik hoog is, en dan het hy nou af aarde toe gekom. So jou 3 mm tires en jou bietjie lig gaan jou niks help nie. Wat jou veilig hou in 'n kar is dat die hele kar is op een potensiaal. Alles is in mekaar vas. Die deure is in mekaar vas. Dan gaan kyk bietjie as jy weer vanmiddag by jou deur kom. Kyk hoe's elke liewe deel van die kar aan mekaar vas. So het hierdie Faraday cage gebou waar Michael Faraday, hy het letterlik soos 'n voorhok gebou. In hom gestaan, baie hoë spanning op die hok gesit en toe begin vat aan die hok met sy voet geskuif en niks het met hom gebeur nie, want dis daai wyn wat kamertemperatuur is, selfe potensiaal, dan gebeur niks. Dis die konsep. Maar wat ons het in ons stelsels is, ons kabels bring wat ons kan noem 'n Faraday hole of 'n Faraday gat, en dat daar nou 'n ander potensiaal binnenin kom. En daai moet ons toemaak, en ons maak daai gate toe deur surge arresters te gebruik. Baie belangrik vir my ook om vandag by julle te los dat ons het eindelik 'n kultuur in ons land waar ons almal die krag stievingsafleier ken. Ons sit die surge arrester op die DC kant, op die AC kant, maar so baie sien ek dat ons los die data netwerk oop en dan het ons die skade van die data netwerk af. En ek kan vir jou vinnig wys as ek na die versekeraar se claims kyk op die inverters vir sonstelsels, is 9 uit 10 as gevolg van die kommunikasiekabel wat oopgelos is en dan slaan hy die inverter uit. Nou gee ek gou vir julle 'n bietjie voorskou van die SABS af. Die 10142 part 1, ek dink ken almal, dis die wiring code so te sê, die Bybel van die electricians wat in Oktober 2020 'n nuwe weergawe gekry het. In die weergawe het ons 5 veranderings gebring in terme van beaarding, weerlig, beskerming. Een is 'n risikoanalise vir wanneer het ek 'n stievingsafleier nodig. Die tweede was 'n definisie vir weerlig beskerming. Dan het ons 'n baie belangrike deel ingesit om te sê, as jy weerlig beskerming opsit, moet jy 'n tipe 1, dis 'n baie sterk stievingsafleier, saam met hom opkoppel. Ons sien so baie, soos die grasdakkie agter, ons sien die masses op, en nou dis daai hoë, omdat jy daai 100 kilo ohm, 100 kilo ampere, 1 ohm, 100 kilo volt, by die huis, maar dan het ons niks in die huis wat daai bier verskriklik vinnig warm gaan maak, sodat daar geen potensiaal verskil gaan wees nie. So ons het dit ingebring, en dan as jy 'n surge arrester in die bord sit, dan moet jy 'n toetsverslag vir hom ook saam met jou COC inheg wat sê, wat sien het jy ingesit, doet jy hom bedraad, en jy gaan dit sien dat ook in die COC self is daar 2 nuwe woordjies, die een is of die surge arrester ingestalleer is ja of nee, en die tweede deel is daar 'n weerlig beskermingssisteem ja of nee. Hier kan jy sien van die sketsies wat ek nou gepraat het oor,
Daar is die weerlig beskermingssysteem, daar het sy eie aarde, maar daar is een fysische connectie tot by die earthbar, en dis die deel wat ons so baie sien nie gebeur nie. Ons bring nie die weerlig beskermingssysteem terug naar die elektrische aarde toe nie, en ons sit nie die type 1 arresters in nie. Nou kan ek vir julle vinnig die risikoanalyse verduidelik. As jy dink, van jou huis af, daar is een distributiebord, en net buiten hom is daar een kiosk, en hy voer natuurlijk van een mini-substasie af. Wat gebeur is, jy moet, kom ons kyk hierboor rechts, ons doen geëers residential, ek bly in Irene, soos het gesien, ek lê in die middelste kolom 5 tot 12, en dan kan ons sien, ek is in die rural nie, ek is in die suburban area, so ek is 5 tot 12, ek is in die suburban area, dan as my kiosk verder as 26 meter van my DB af is, verg ek een type 2 20 KA stievingsafleier. Baie vereenvoudig, want die vorige code het het toegelaat om een verskrikkelike onus op die elektriesien te los, om een stievingsafleier te kies. Vanjaar, uiteindelik na 4 jaar se harde werk, het ons het baie vereenvoudig en ons is eindelijk baie bly daar oor. In die selle aspek kan ons denk aan een commerciële gebouw, 5 tot 12, nou kan jy sien dat die afstand vir die urban area is 85 meter, maak natuurlijk sin dat ek is meer op risiko in my eie huis as ek is in een groot urban area met klomp gebouwe. Ek denk wat baie mense wil sien is wat kom, ons werk nou al 5-6 jaar aan hierdie code, my voornoot Karel sit hier voor, ons werk al baie lang aan hierdie standaard, en dis die code ook SANS 10142 part 1 part 2 en dit is vir die PV stelsel sodat daar regtig 'n kode is oor hoe is veilig, wat is nodig, wat moet ons doen. Met betrekking tot weerligbeskerming het ons 'n risikoanalyse konsep ingebring om te sê wanneer is dit nodig om analyse te doen. So dis weer eens tweedelig, een is die grootte van die PV stelsel en die ander is die weerlig density, so hoeveel weerlig slaan in die area. Ons het op die DC kant SPD's gemandateer, soos een earth leakage in die IC board, sal jy DC surge arrester insit. Aan die AC kant van die PV stelsel moet jy weer die risikoanalyse van die, wat ek nou net vir julle gewys het, weer om toepas. En dan op die telecommunicatie kant skryf vir ons baie mooi, dat as daar een telecommunicatie kabel is, sal jy een stievingsafleier insit. Ons het een aardkonstellasie geteken wat ek nou vir julle gaan wys en dan het ons weer eens een COC vir PV stelsels waar LPS en surge arresters genoem word. Hier kan jy sien, die kategorieën werk so. Kategorie A is vir alles wat residentieel eindelijk is, so kleiner as 14 kVA. Kategorie 2 is groter as dit, maar kleiner as 100. Kategorie 3 is groter as 100, kleiner as 1 megawatt. Dan sê ons in weerlig areas laag, medium en hoog. Kom ons sê byvoorbeeld, ek is hier by hoog in Irene en ek bou vir my 'n 20 kilowatt stelsel, dan sê ons daar, dis gemandateer dat jy risikoanalyse doen om te sien of jy ook nog iets nodig het. Externe weerligbeskerming, bonding, ander konsepte, so dan word het vir jou gevra. Maar vir 'n residensiële huis byvoorbeeld, it's never needed, dis nie nodig nie, want daar is reeds goeie gemandateerde dele in, soos die DC, SPD, soos die beaardingskonstellasie. Gepraat van, wys ek om vandag vir julle vinnig, die aardekonstellasie begin by die grid self, waar ons vastmaak, en eindig by die panele en selfs by die externe weerligbeskerming. Die idee is sulks dat ons wys vir jou, dat externe weerligbeskerming, if required, sit jy hom in. Dan maak jy sy aarde, dan bring jy een kabel wat jy vastmaak aan alles, want daar weer die geval van ons soek een eco-potential tussen alles. Een houd van eendag gesê, toe ek Mars toe vlieg en afkyk aarde toe, hoeveel aardes het ek gesien? Een, daar is net een. So ons moet al die aardes in mekaar vastmaak, dan moet ons van die aarde af vastmaak aan die frame of die substructuur van die PV stelsel. Ons moet dan, sal jy sien, die DC SPD vastmaak aan hom, ons moet die inverter self, ons moet die telecommunicatie as hy daar is, ons moet die AC arrester vastmaak as hy nodig is, earthbar terug en vastmaak aan die elektrische aarde wat jy aankoppel. So een totale netwerk. Ons het 5 minuut, Alexis. Ek is klaar, so ons het 5 minuut te vervra.
Ons kan jou baie vertel, maar ons kry nie altyd kans om by almal uit te kom nie. Ek dink COVID het ook vir ons eintlik 'n voorreg gegee om toe al ons kennis en ons praatjies online te sit. Jy kan hier na ons Lightning Protection College toe gaan. Daar's die webtuiste en daar's verskillende modules oor thatch, PV-stelsels, externe weerlig, surge arresters in te installeer, enigiets van beaarding regdeur tot risikoanalises. Asseblief gaan kyk daarna en maak jouself touwys sonder om na my toe hoef te luister vir 'n ruk. Nou vat ek vra, ons het 5 minute om Dion. Ja, baie dankie. 5 minute.